Kom ons buig ons hoofde en bid ons saam. Nie aan ons nie, Here, nie aan U behoort al die eer en al die lof wil ons aan U bring. Kom U naam toe, eer ons God. U is die God van egte trou, wat ons in U liefde weer vas wil hou. Amen. Ek groet julle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ons is midde in Epifanie en in hierdie Epifanie kyk ons dan veral na die manier waarop Jesus homself aan die wêreld kom openbaar het. En ons tema is dan die helder lig om die nasies te verlig. Ons teksvers vanoggend is Lukas 4 en ons gaan saam lees vanaf vers 14. Jesus het na Galilea toe teruggegaan, vol van die krag van die Gees, en berigte oor hom het deur die hele omgewing versprei. Hy het die mense in die sinagoges geleer en almal het met lof van hom gepraat. Hy het ook in Nasaret gekom waar hy groot geword het. En soos sy gewoonte was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om uit die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee. En hy het dit oopgemaak en die plek gekry waar geskrywe staan: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nadat hy die boek toegemaak en aan die amptenaar teruggegee het, het hy gaan sit. Die oë van almal in die sinagoge was op hom gerig, en toe begin hy hulle toespreek: Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. So, wie is Jesus en wat het hy kom doen? Dis die tema van Epifanie. Wie is Jesus en wat het hy kom verander? En hoe raak dit ons vandag nog? En hoe sluit ons nou by hom aan? Hoe is hy die lig vir die nasies en hoe versprei ons sy lig? So, in Lukas 4 lees ons as het ware van Jesus se intreepreek. Dis die heel eerste preek waarvan die Bybel ons vertel. En met hierdie preek wou Jesus dit duidelik maak wat hy hier op aarde kom doen het, wat sy opdrag was. Hy kies nogals sy tuisdorp om dit te doen. In die sinagoge waar hy groot geword het. By die rabbies wat hom waarskynlik geken het vandat hy nog klein was, wat waarskynlik vir hom klas gegee het. Nou, ons weet nie baie van die gebruike rondom die sinagoge eredienste van daardie tyd nie, maar Lukas 4 gee vir ons so effens 'n prentjie daarvan. Nou, ons weet nie of Jesus as rabbi genooi is om daar te kom preek, en of dit die gebruik was dat wanneer daar 'n rabbi besoek afgelê het, hy moes preek nie. Ons weet nie of Jesus maar net opgedaag het nie. Lukas sê vir ons, dit was eers in sy gewoonte om op elke Sabbat die sinagoge te besoek. So ons weet, daar was iets van 'n erediens gewoonte, bywoning gewees op die Sabbat. Ons weet ook of hy self die teks gekies het en of daar 'n spesifieke rooster was wat hulle gevolg het nie. Of dit eenvoudig toevallig was dat hulle hierdie boek vir hom gegee het en hy hierdie teks gekies het. Onthou ook nou dat die Ou Testament nog nie in sy geheel bestaan het soos wat ons dit vandag ken nie.
Ons weet egter wel dat die meeste van die boeke van die Ou Testament reeds in daardie stadium as vaste boeke bestaan het. Nou wel op afsonderlike perkamentrolle, wat ons natuurlik nou hier vertaal het as dit om die boek aangegee, maar eintlik was dit 'n boekrol. So in daardie stadium het die hele Ou Testament, het bestaan as die Pentateeg, die eerste 5 boeke van die Bybel, wat hulle dan die wet genoem het, die Torah, en dan was daar die verskillende boeke van die profete. Maar so lees ons, het hulle die oggend vir hom die boek Jesaja aangegee. En toe blaai Jesus na hierdie gedeelte, en hy lees, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep, en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. So die teksgedeelte wat ek gelees het, was Jesaja 61 vers 1 en 2. 'n Profesie oor die koms van die Messias. En toe hy dit klaar gelees het, so sê Lukas vir ons, so lees ons in Lukas, het hy gaan sit, want in daardie tyd het die prediker gaan sit. En ons lees, jy kon 'n speld oorval in die sinagoge daardie dag. En skryf Lukas vir ons, almal se oë was op Jesus gefestig. En daar was hierdie afwagting oor wat gaan hy oor hierdie woorde sê. En toe begin hy sy preek deur te sê, vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net weer gehoor het, hierdie profesie wat ons nou saam gelees het, is vandag vervul. Yes. En eers is hulle mal oor die preek, maar later nie so baie nie. Hoekom nie? Dan wil ek sê, dit is so 'n bietjie soos 'n ta-da-da-da, en volgende week is hy ta-da, want to be continued. Ons gaan volgende week spesifiek ook kyk na wat die gemeente se reaksie was op hierdie boodskap. Vereers net vandag wil ek net stil staan by die woorde, die genadejaar van die Here, wat aangekondig is en wat hulle daarmee verstaan het, want dit was gelade woorde. Jesaja 61 verwys na die opdragte van die Here, soos dit opgeskryf staan in Levitikus 25, rakende die jubeljaar of die hersteljaar of die genadejaar. Hulle het verskillende name daarvoor gehad. Sommige Engelse vertalings verwys na die Year of the Jubilee. Nou, die reëlings rondom die genadejaar, die Sabbatsjare word in Levitikus 25 voorgeskryf. Nou, volgens Levitikus 25 was elke 7de jaar 'n Sabbatsjaar. So, dit het beteken dat in daardie jaar niemand geploeg of geplant of gewerk het nie. Dit moes 'n jaar wees van rus. Nie net vir die mens nie, maar ook vir die diere en vir die natuur. So dit was 'n jaar wat veronderstel was om aan godsdienstige aktiwiteite, feeste gewy moes word. Het moes nie net een lang vakansie gewees het, dit moes spesifieke jaar gewees het wat aan God gewy moes wees. Nou dit klink dalk vir ons as moderne mense nogals onprakties. So 'n jaar van niks doen nie. Ons dink dadelik aan wat 'n chaos die wêreld sou vervul. Dit sou erger wees as die lockdowns van COVID. Dink net, vir 'n jaar lank sou daar geen winkel oop gewees het nie. Want die winkel sal nie mag oopmaak nie. Niemand mag werk nie.
So daar's nou nie lorries kon gery het om die produkte te skuif nie. Niemand mag die produkte gemaak het nie. Ek dink net, 'n jaar van geen mediese dienste nie. 'n jaar lank wat daar geen paaie in stand gehou is. Ek dink net, sou ons infrastruktuur dit gehou het. 'n Mens wonder nogals, wel, dit hou daar nou al 30 jaar van niks toe nie. Maar ons dink aan sulke goed, nê. Dalk dink ek, hulle het ook 'n paar praktiese vrae daaroor gehad. Nou, in die Ou Testament het God beloof dat daar elke 6de jaar so 'n goeie oes sou wees, dat hulle in die 7de jaar genoeg sou hê om so 'n Sabbatsjaar te kon oorleef. Maar nou, elke 7de Sabbatsjaar, met ander woorde, elke 49ste jaar, was ekstra spesiaal. Die jaar is die jubeljaar of die genadejaar van die Here genoem. Nou, daar was 'n klomp dinge wat nogal spesiaal was in so 'n jaar. Maar elkeen wat sy grond gedurende die afgelope 49 jaar verloor het, om watter rede ook al, of hulle nou uitgeboer het of wat ook al, maar het hulle grond weer teruggekry. Kan jy dink hoe lekker dit was? As jou pa julle plaas of julle besigheid verloor het, dan is die plaas of die besigheid na 50 jaar weer aan julle familie teruggegee. As jy jou huis verloor het as gevolg van slegte skuld, of jy het jou motor verloor as gevolg van slegte skuld, dan is dit weer in die 50ste jaar weer aan jou teruggegee. In daardie tyd kon jy, as jy baie skuld gehad het, kon jy of jouself of jou vrou of een van jou kinders kon jy verkoop het as 'n slaaf om jou skuld af te betaal. Ek vermoed dat baie van ons met kinders op universiteit of college dalk in hierdie stadium iewers as slawe sou moes gewerk het. Maar in die jubeljaar is al jou skuld afgeskryf. En dan jy weer jou vryheid teruggekry. Al die skuld van almal is afgeskryf. Al jou kredietkaartskuld, al jou oortrokke fasiliteit, jou huispaaiement, jou motorpaaiement, jy kon heeltemal nuut van voor af begin het. Hoe klink dit? Vir party van ons klink dit na 'n fantastiese idee. Maar dit was nie net finansiële skuld wat afgeskryf is nie. In die jubeljaar het hulle ook die tronke leeggemaak. Al die gevangenes is vrygelaat. En jy mag dalk dink, dit is dalk nie 'n goeie idee nie, maar onthou nou dat daar nie moordenaars in hulle tronke was nie, want as jy iemand vermoor het, het jy die doodstraf gekry. So selfs die ouens wat in die tronk was meestal vir oortredings daar, soos hulle het gesteel, hulle het bedrog gepleeg of dalk was hulle in 'n bekleierery betrokke gewees of wat ook al. Maar kan jy dink hoe lekker dit was as jy nou 'n gevangene was? Jou verlede is as dit ware uitgewis. Jy het geen kriminele rekord meer oorgehad nie. Jy was regtig vry om weer heeltemal nuut van voor af te begin. Om die waarheid te sê, dit was die hele punt van die jubeljaar was dat dit was soos 'n reset knoppie. Dit was soos die reboot op jou rekenaar. Jy begin weer van voor af. Almal kon met 'n nuwe blaadjie, skoon blaadjie omslaan en van voor af begin. So die jubeljaar was veronderstel om 'n jaar van groot blydskap te wees. Nou, ek wonder nogals as ons nou so 'n jubeljaar kon aankondig, wie van ons nou so dink dit is 'n goeie idee? Die meeste navorsers is van mening dat alhoewel dit so voorgeskryf is, dit waarskynlik nooit regtig so gebeur het nie. Dit was die droom, maar dit was net 'n droom. Want dink net vir 'n oomblik, as jy die een was aan wie die geld geskuld is, iemand het by jou geld geleen, en nou skielik is dit jubeljaar en word daai skuld afgeskryf.
Jy is die een wat die grond gekoop het op 'n bankrotveiling en intussen in die tyd het jy verbeterings aangebring. Die toestand van die plaas is verbeter. Die grond is beter en jy het 'n oes op die lande en nou is dit jubeljaar en dit word teruggegee aan die familie. En daardie skuld word vir hulle afgeskryf. En nou moet jy alles weer teruggee. Of wat ervan as jy die een is wat besteel is of wat seer gemaak is deur daardie ou wat nou in die gevangenis sit. En nou skielik word hy vrygelaat. Hy kry amnestie of soos die pardons wat die Amerikaanse presidente albei van hulle hierdie afgelope tyd vir mense gegee het. Ons hou daarvan om genade te ontvang. Moenie 'n fout maak, ons hou almal daarvan om genade te ontvang. Ons glo graag dat God se genade vir ons genoeg is. En ja, elkeen kry soveel genade as wat elkeen nodig het, maar dit beteken dat baie keer van ons vir meer dinge vergewe word omdat ons skuld soveel groter was. Ons hou daarvan om genade te ontvang, maar ons hou nie altyd daarvan as ons buurman meer genade ontvang as ons nie. Want ons vergeet om die som te maak, maar ons is ook vrygeskeld. Ons skuld was dalk net nie so groot nie. Maar dit het waarskynlik gemaak dat die jubeljaar nooit aangekondig is nie. Maar dit was nog steeds die droom, dit het die droom gebly dat wanneer die Messias sou kom, hy die jubeljaar sou aankondig. Hulle het dit geglo, die profete het dit voorspel, as die Messias kom, sou alles verander. En hier kom die Rabbi Jesus, wat voor hulle groot geword het. Jesus bar Josef, Jesus die seun van Josef, en hy sê vir hulle, vandag het hierdie skrifwoord voor julle oë waar geword. Die genadejaar van die Here begin nou. Die jubeljaar is aangekondig. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. Ek dink toe moes hulle begin droom het. Nou gaan alles verander. Soos Fred Craddock, die bekende Amerikaanse teoloog, het so pragtig stel. Hy sê, "It's no wonder that in the time of Jesus, all the wonderful stories people told began not with once upon a time, but with the words, when the Messiah comes. See a beggar on the street, hollow eyes gazing over an empty cup. I'm sorry, friend, but someday, when the Messiah comes. To every crippled person with twisted limbs folded beneath him, I'm sorry, friend, but someday, when the Messiah comes. To every prisoner straining after a ray of light in the narrow window, I'm sorry, but someday, when the Messiah comes. To every parent consoling a daughter assaulted by a Roman soldier, now, child, someday, when the Messiah comes. En nou sê Jesus vir hulle, daardie someday is nie meer someday nie, dis vandag. Hy is die verskil. Die dag het uiteindelik aangebreek. Die Jode het so vasgehou aan hierdie droom, dat hulle hierdie storie onder mekaar vertel het van die rabbi wat besig was om sy dagtake te verrig in die sinagoge. Toe een van die lidmate ingehardloop kom en vir hom sê, Rabbi, die Messias hier, die Messias is nou hier in ons stad. Regtig, vra die rabbi dan vir hom, loop na een van die sinagoge se vensters, kyk uit by die venster oor die stad en sê, dit kan nie wees nie.
ek sien nog geen verskil nie. Dis wat die Jode geglo het, dat wanneer die Messias kom, wanneer hy die genadejaar aankondig, die Messias 'n verskil sal maak, wat jy duidelik kan sien. En dit is wat Jesus vandag vir ons ook in Melkbosstrand in 2025 wil kom sê. Hy is nog steeds die verskil. Daardie verskil wat hy ook reeds in 30 na Christus was. Hoe? Die boodskap van Kersfees was mos gewees dat hy Immanuel is. Ons glo mos Jesus is God met ons en God in ons. En dit verander alles. As ons dit glo, dan het ons geen ander keuse as om sy wil te hoor en te doen nie. Want hoor in God se koninkryk gaan nooit sonder doen nie. So ons moet vandag, dis hierdie opdrag van vandag hoor en dit dan doen. En as ons dit doen, dan gaan ons 'n verskil maak aan die lewens van die stikkendes en die gebrokenes en die armes en die gevangenes waarvan die Bybel praat. Jesus is die Messias en hy maak al die verskil. Maar dan moet ons verstaan dat ons deel is van daardie aankondiging. Disippels van Jesus is genadepyplyne wat God se genade vervoer na die ander stikkenes en gebrokenes en gevangenes. Sodat almal die genadejaar vandag nog in 2025 kan ervaar. Hoe maak Jesus die verskil? Deur ons. Hoe doen hy dit? As jy jouself beskikbaar stel as 'n genadepyplyn. En as ons dit doen, dan word ons gemeente nie die kerkgebou nie. Ek praat nie van die gebou nie, ek praat van ons. Ek praat van ons geloofsgemeenskap. Dan word ons 'n asemskep oord. Ek weet ons sê baie keer ons is soos 'n motorhawe. Jy kan hierheen kom en weer geestelik gevul word. Of ons is soos 'n gym, want hier kan jy jou geestelike spiere weer kom oefen. Maar vandag wil ek die beeld gebruik, wil ek die metafoor gebruik, dat ons soos 'n health spa is. Ons is soos 'n gesondheidsoord. Ons moet 'n plek wees waar mense wat emosioneel seer gekry het, weer gesond kan word. Ons moet 'n geestelike spa wees waar ons borrelbaddens borrel met God se liefde. 'n Plek waar jy jou in die stoom van God se genade kan stoom, waar jy aroma terapie kan kry deur die vergifnis van God in te asem. Kan ons so 'n plek wees? Kan ons so 'n plek wees waarheen stikkende en gebroke mense kan kom, waar mense kan kom deel word van ons en weer emosioneel gesond kan word. Van dan kan ons mense hierdie genadejaar van die Here laat beleef. En die enigste manier waarop dit kan gebeur is as ons onsself beskikbaar stel as genadepyplyne. As jy toelaat dat God sy genade uitstort op ander. Hoe doen hy dit? 'n Dominee-skrywer vertel van 'n vrou in sy gemeente met die wonderlike en gepaste naam van Grace. Vir 40 jaar lank het Grace 'n bediening gehad onder die straatmense in haar stad. En toe hulle haar vra wat is haar geheim, was haar antwoord: "If you want to have a ministry on the streets, then walk slowly and it will happen to you. If you want to avoid it, then walk fast." Jesus het sy disippels geleer om stadig te loop. En hy wil vandag nog vir ons leer om stadiger te loop. Want dit is net as ons stadiger loop, stadiger leef, dat ons die behoeftes van ander kan raak sien en iets daaraan kan doen. Dis al manier waarop ons betrokke kan raak by ander en 'n verskil in hulle lewens kan maak. Ek en Anneke gesels baie daaroor hoe kan ons stadiger leef? Hoe sê ons vir die wêreld nee wanneer hulle aanspraak op ons lewens en ons tyd so baie is?
En baie van ons geniet dit om teen so hoë spoed te leef. My kollega help my nogals om my voet soms van die pedaal af te haal en herinner my dikwels om stadiger te loop. Dalk moet ons vir jaar mekaar hiertoe aanmoedig, om doelbewus stadiger rond te loop, rond te kyk. 'n Dominee en sy ouderling ry eendag om 'n diens op 'n ander dorp te gaan lei. En die ouderling was 'n skaapboer geweest wat ook 'n passie vir die Here gehad het. En terwyl hulle so ry, hulle moes vroeg die oggend gery het, dan breek die dag oor so 'n groen weiveld waar daar duisende skape gewei het. En die dominee het dadelik opgemerk hoe pragtig die toneel vir hom is. Toe die ouderling skielik vir die dominee sê, stop dadelik die motor. En voordat die dominee iets kon sê, het die ouderling uitgespring, oor die pad geloop, oor die heining geklim wat om die weiveld gebou is, en in die veld ingeloop na 'n skaap wat op sy rug gelê het. Hy het die skaap weer op sy voete gehelp, en terug in die motor het die ouderling aan die dominee verduidelik dat 'n ongeskeerde skaap die gewig op hom so swaar kan raak, dat wanneer hy op sy rug beland, hy nie weer kan opkom nie, en dat hulle kan versmoor en doodgaan. En dan skryf die dominee later daaroor, dan sê hy, ek en my ouderling het dieselfde veld gesien. Ek het die skoonheid daarvan bewonder. Hy het egter uit die 100 skape die een skaap gesien wat in die moeilikheid was. Hy het na die skape die oë gekyk van 'n ervare skaapboer. Ek het hulle gesien deur 'n lewenslange stadsjapie se oë. Sonder sy insig sou die skaap doodgegaan het. Oral om ons is daar mense wie se angs ons nie altyd dadelik raak sien nie. Dikwels is dit noukeurig weggesteek. Maar as ons mooi kyk, sal God aan ons die gawe van sy sig gee, sodat ons kan sien wat hy sien, sodat ons kan stop, oor die grensdrade kan spring wat ons van mekaar skei, sodat ons ander sag kan aanraak en hulle weer op hulle voete kan help. 'n Mooi beeld, nee. So ek wil jou uitnooi om in 2025 doelbewus stadiger te leef, sodat ons die wêreld om ons kan raak sien. En mag ons betrokke raak in die wêreld wat God so lief het, dat hy vir Jesus sy seun gestuur het, om hier te leef en te sterf en op te staan, op te vaar, sodat hy nou 24/7 by ons teenwoordig kan wees. So hoe moet ons dit doen? Ek weet dit, ek dink daar's baie maniere, maar kom ons vra die Here om vir ons te wys waar hy wil hê ons betrokke moet raak. In die winter van 1947 het 'n Rooms-Katolieke priester met die naam van Vader Pierre een nag 'n jong familie op die strate van Parys gevind. Hulle was haweloos, behoeftig, honger, verklein. En hy het hulle na die klooster geneem waar hy bedien het, maar die klooster was in hierdie stadium reeds so oorvol van haweloses. Hy het egter besef dat daar tog nog plek was in die oorvol klooster, in die kapel. Maar in die kapel het die gemeente die sakramente gebêre, die brood en die wyn wat vir hulle natuurlik baie heilig is. En hy die brood en die wyn het hy geskuif na die onverhitte kelder. En toe het hy vir die familie beddens opgemaak in die kapel. Nou sy
priesters en van die lidmate was baie geskok oor sy oneerbiedige hantering van die sakramente. En toe het Vader Pierre geantwoord: Jesus Christus is nie koud in brood en wyn nie, maar hy is wel ijskoud in die liggaam van 'n klein kindjie. Mag die tekens van die brood en die wyn ons herinner om soos Vader Pierre gemaak het, ook ons deure oop te gooi vir die mense wat Jesus so nodig het. En mag ons hulle ook met alles wat ons het dien. Jesus is die een wat die verskil maak, nie ons nie. Ons is maar net die genadepyplyne. Ons is maar net die lig wat hom in die wêreld vir die wêreld sigbaar maak. Die geestelike skrywer Fred Craddock het mos gesê, om 'n Christen te wees is om op te hou sê, waar die Messias is daar geen ellende nie, en om te begin sê, waar daar ellende is, daar is die Messias. Die eerste stelling stel geen eise nie, die tweede is 'n opdrag. Dat ons as Jesus volgeling as genadepyplyne verskil maak, en dan hierdie pragtige gebed saam bid. Kom ons bid saam. As my lippe so baie psalms kon sing, as wat daar branders in die see is. As my tong so baie liedere kon sing, as wat daar duinings in die oseaan is. As my mond die hele aarde kon vul met lof. As my gesig kon skyn soos die maan en die son saam. As my hande kon sweef in die lug soos kragtige arende, en my voete kon hardloop oor die berge, so vinnig soos die bokke, sou al daardie dinge nie genoeg wees om 'n gepaste eerbewys en lofuiting aan U te gee nie, Here ons God. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee, van nou af tot in alle ewigheid. Amen.